Ek het vir Marian leer ken. Ek het vir Marian leer ken toe sy begin kinderkrans toe kom het by my ma. My ma het elke dinsdagmiddag kinderkrans gegee vir 8 stande 3 bloetjies wat Halleluja sing op 27 verskillende toonaarde. Dat die bure se oë traan, hulle ore bloei en hulle honde vrywilliglik gaan aanmeld by die SPCA. Nou sê, ons gaan onsself ook aanmeld, ek en Henry. Goeiemôre. Goeiemôre, good morning, Dumela. Dumela. Hoorie, ek gaan dit vir jou nou baie moeilik maak, want dit is die eerste keer jy by ons kuier. En gewoonlik doen ons net so 'n bietjie 'n profielonderhoud van waar jy vandaan kom. Maar jy speel geweldig baie rolle. Nee, en ek bedoel, jy is nou aktrice al vanaf 1986, kan jy glo, voor toe die mense begin klippe gooi. So ek wil hê jy moet 3 verskillende karakters net vinnig sê waar hulle groot geword het. Waar wie groot geword het? Ja, ek maak hulle op. Van jou karakter. Nee, ek kan nie goed opmaak nie. Is dit vinnig? Ek kan nie goed opmaak nie. Ek kan net vir jou sê dat my naam is Nakki, ek is Marian se ma. Ek is gebore in Bitterfontein. En ek kan nog glad op hierdie oomblikkie onthou waar ek gebore is nie, want dit is nog te vroeg. En dan het ek 'n middelste suster en ek dink haar naam is Christine, nee, dit dink ek nie dit is, maar ek kan ook nie onthou waar sy gebore is. Sien, daai is so vroeg in die oggend en ek kan nie karakters doen, ek kan die stemme doen, maar die ware gebore is die background check is ja, die ware gebore. Hulle is gebore by 'n vrou. So kom ons vat dit, waar het jy groot geword? Ek is gebore op Woester. Ons het daar gebly totdat ek 9 jaar oud was. Dit is hoekom ek nooit sonder die wind kan wees nie. Dit maak my rustig. En toe het ons getrek Kuilsrivier toe en daar het ons gebly vir altyd en ewig. Dis jy en David Kramer van Woester. Hy's ook 'n Woesterman. Aha. Ja. En ek dink dalk net vinnig om in konteks te bring vir ons luisteraars. Dit is Marian Holm wat nou by ons in die ateljee. Soos jy het gesê, ja, laat ons met haar praat, maar ek dink nie jy het nou gesê dis nou met wie ons nou gesels nie. Maar dit was nie, want dit was Nathaniel. Dit was Nathaniel. Ja, jy's heeltemal. Jy's heeltemal verward. En dit was Christine. En dit was Christine. En hierdie is Marian. Jy sien. Dankie Gerrit vir daai vraag. Hoor jy? Was jy en mense vra dit altyd want baie keer weet is iemand wat ook kan komedie doen, eintlik ook baie ernstig. Was jy die grapgat in die klas of was jy 'n ernstige kind? Nee, ek is die nerd. Ek is die kloosterkoek. Ek is die ene op wie gepik is eintlik omdat ek so eenvoudig normaal bleeksiel, dis ek. Ek het gehoor vroeër praat julle van ek is 'n komediant, maar eintlik nie. Dis die manne wat groot guts het. Dis Trevor Noah, Loiso Gola, Nick Rabinovich, Riyad Mosa, daai manne maak latering wat regtig die moed het om net te staan en te sê wat hulle dink. Ek kruip weg agter karakter, so ek skep maar net my eie werk en dit it happens to be komedie. Maar dis partykeer moeiliker nie vir my. Ek weet as jy nou dink jy moet jou tydspreking reg hê met komedie. Of komedie dat dieselfde ding kan snaaks bly. Dis ook 'n kuns as wat iemand dit op sy voete dink. Dis baie moeilik om daai tydspreking reg te kry. Ja, en omdat dit is kyk as jy moet nou met 2 mense komedie doen, ek en jy het gerepeteer, so ek weet dis hoe dit werk. Jy gee daai lyn, dan is daar beat, dan kom ek in. Met die een vrou vertoning is dit daar is die gehoor is jou medespeler. Jy weet nie. Jy het nog nie met daai gehoor gerepeteer nie. Jy weet nie, gaan hulle nou of gaan hulle nou nie. So jou tydsberekening is elke aand anders. Jy weet nie wat gaan gebeur. Dalk so vinnige agter die skerms. Hoe werk dit 'n tipiese tyd in jou lewe? Gaan jy en jy berei voor? Het jy volgens jy werk of sien jy karakters het of nie? Dis is 'n baie goeie vraag, Henry, want alles wat ek doen is 'n teks. Mense dink wel dat ek op die voorste staan en dit daar en dan staan en ek dink party van die goed omdat iemand nou opstaan, ja, dan sal ek daaroor. Jy feed van hulle af. Ja, maar dis alles 'n teks. So hoe dit werk is, ek werk maar net
ek het nou net vir jou gesê, ek kan nie goed uitdink nie. Ek werk van die lewe af. So ek maak stories by mekaar van hoe dit gebeur, regtig. Dan skryf ek daai stories neer uit my oogpunt uit. Hoe ek dit nou ervaar het en so. Natuurlik vererger ek die storie totdat hy groot genoeg is dat hy op 'n verhoog pas en dan stuur ek al daai goed aan vir Chris Foster met e-pos en dan bou hy met daai stories 'n konsert. En dan repeteer ons daai konsert, die hele proses vat 'n hele rukkie, so 3 tot 4 maande en dan vra ek vir Kryk Leeu om 'n kostuum te ontwerp en dan moet ons sorg dat ons 'n stel het wat kan opvou en in my tas pak dat ek kan vlieg die land vol waar iemand ook nou al vir my R350 in haar dak gee dat ek hierdie konsertjie kan gaan doen. Nou hierdie onderhoud stoot ons dit op na R3,500. Hoor jy? Bly net waar jy is, maar ons gaan nou verder gesels. As jy nou net ingeskakel het vir ons luisteraars en ons kykers, ons gas Marien Holm, baie welkom weer eens. Ons sê kom maar van Holm. Ja, maar dit voel vir my met Engels wees. Holm. Wat aan my lyk vir jou Engels? As ek jou, klink vir jou die Engels? Ek dink as ek jou sien, dan wil ek jou gaan. Holm. Miskien is dit dit, ek weet nie. Nee, daai ene sonder die H, dis net hom. So ja. Nou, Hendrie het net gevra, hoe skryf jy en hoe doen jy dit in al die dinge? So, ja, ek wil jou terugvat na jou eerste een vrou vertoning. Wat is die eerste ding wat jy gedoen het? Jy sê, wie is dit nou? Ja. So, ek weet jy eintlik regtig heeltemal die want... goed, so, ek het verlang opgehou toneel speel. In daai tyd, want ek het hopeloos te veel verhoogvrees gehad en ek het net besluit, nou vir wie doen ek dit nou? Vir wat? Dit is nie meer lekker nie, ek gaan nou ophou. Dit het klomp goedjies gedoen vir Gelkie en dan sit tussen deur het mense vir my gevra om iets te doen. So was ek by die KKNK gewees met 'n klein vertoningkie van storie vertel, iewers agter 'n kombuis op 'n maatjie dit gedoen of so. Maar ek dink die eintlike regte eerste keer wat mense dit gesien het was toe Karin Loubser dollar as kop af. Wat sy 5 mense gevra het om elkeen 15 minute stories te vertel of 'n skets te doen of so iets. En toe my eerste groot een vrou vertoning was Sissie is nou suur. Wat Blessie Saul en die Van Greenen vir my mee gehelp het. Op daai stadium het ek saam met hom gewerk. Dan het ek vir hom die stories tel en gebou aan 'n vertoning en dan het hy die regie gedoen. En dit is maar waar dit begin het. En toe die mense kaartjies koop, toe hou ek maar net aan. Wat is die moeilikste show wat jy gedoen het? Wat jy besef het, hier is dit nou nog. Kan jy so een onthou? Of die moeilikste ding wat al gebeur het? Die moeilikste, maar dit was nie my een vrou vertoning. Die moeilikste iets wat ek moes doen was toe ek Ma Ubu gespeel het in Ubuwa in Engels, toe ek nog by Kruik was. 19... Ons praat nou van 1987. Ja, ek het toe al gelewe, julle. 1987, ek het vanoggend vir R van Heerden getweet oor my haarstel. En toe besef ek ook, dit was 1988, hierdie Peapod haarstel, wat hulle my toe ingeroep het, oor die hele hare ding. Nou wil ek vir jou vinnig hoor, gunsteling fees en hoekom, want jy is 'n bekende basis op elke fees. Ja, ek hou baie van Bloemfontein. Vry fees. Maar weet jy hoekom, ne? Die mense van daai fees, die gehoor praat ek van. Kyk, want ons... As ek praat van 'n fees, moet jy weet ek praat van my oogpunt af. Met ander woorde nie wat is die stalletjies of wat is daar of wat se vertonings wys by die fees nie. Ja. My ervaring is die gehoor. En natuurlik en hoe die fees gereël is. Nou dit is oral goed, maar die gehore in Bloemfontein is ongelooflik vrygewig. Hulle is skerp, maar hulle dink nie hulle is te deftig om hard te lag nie. Kyk, as party mense wat mos nou wil deftig wees, dan lag hulle net so. Ja. Dit baat vir my niks. Ja. Jy moet uitlag. Ja. Sit wydspene lag. Jy hoor net as hulle inasem, hulle lag so. En jy hoor dan nie die inasem as jy op verhoog is. Jy hoor dit daai nie. En dit baat jou nie, jy het iets om van af te speel nie. So dis hoekom Bloemfontein se mense. Ek moet nou vir jou sê vir 2 mense wat van Woester af kom, David Kramer en jy, en die een het 'n liedjie geskryf vir Bloemfontein en jy sê hulle is die beste. Kan jy glo? Dit wys jou mense verskil. Dit is waar daai gaan die Kaap is weer Holms. So, ek het agtergekom dat ek regtig baie kla aanhoudend en toe kom ek agter eintlik almal van ons Afrikaanse mense. Ek kan nie praat vir ander mense nie want ek het nie eintlik
vriende wat Engels praat of Xhosa of Sotho of Zulu of moet ek aangaan met die ander 16? Nee, maar ek het agter gekom ons klaar, baie. Dit is warm, dit is koud, dit is ons klaar. En ek het eintlik myself begin irriteer. En toe besef ek maar eintlik regtig, wie moet nou my lewe vir my gelukkig maak? Ek moet dit doen. En toe daai epifanie nou gebeur en ek besef, en toe maak ek my nou net stories by mekaar wat daai ding belig en oordra. Namelijk dat die Kaapsweer Hollands kom juist van die ding af toe die Britte die Kaap tydelik oorgeneem het van die Nederlandse stadshouer af van 1795 tot 1803. En dit was blijkbaar niks lekker vir die latte en die katte in die Kaap nie. So toe die Hollanders weer die Kaap oorneem, toe was het wonderlik geweest en alles. So ek moet nou maar self my eie Kaap weer Holms maak. Ek moet nie wacht dat iemand anders my lewe moet lekker maak, verstaan? So, daar is een bykie dieper boodskap achter die hele stuk. Ja, man, ons werk in vlakke. Vlakke. Ons is dieper vlakke. Ja, nee, daar is die boodskap vir wie dit wil hoor. Ons gaan net uitvind ook waar dit oorals is. Het jy baie van hom geskryf hierdie ene, of som weet jy gewerk? Ja, selle recept. Ek het al die stories self geskryf, aangestuur vir Chris Foster. Chris Foster, edit dit, voeg een lijn by, haal 6 lijne weg, voeg 8 lijne by, enzovoort, sê vir my gaan skryf die story oor, en het een concert gebou, hy bou die concert, ek sal hom ewig dankbaar bly. Ek moet vir jou sê, ek net vir die kykers vastvra vir jou, na die advertentiebreek, en ek hou van die boodskap, nie, dit is nou, hulle klaar nou vreselijk oor die haare, daar by Pretoria High School, Girls High, en jy weet, so as jy nou achter die meisie beland, met die groot erfvrou, en jy kan hier die bord sien nie, staan maar in die klas. Maak net een plan. Staan of sit maar so. Toch na die ene. Want ultimately, moet ons besef, dis die lewe. Daar is altyd een probleem. So jy moet of leer om te rol, saam met die probleem, en so te rol, dat jy judo aan die kant uitkom, of jy moet nou maar net die hele tyd klaar. Because that's life. Ja. Jy is geskakel op die groot ontbyt en ons kuier nog steeds saam met Marion Holm. Baie welkom weer eens. Nee, was lekker man. Ek wil vinnig, ons het al gepraat oor die Kaaps is wie Holms, nee? Waar wys dit? Hoekom is jy hierbo? Wanneer gaan jy weer onder toe? Ja, want ek bly daar onder in die Kaap, yes. Kraaifontein, en ek is hierbo by Monte Cassino, Pieter Toerien Theater, Kosie Smit, yes. Kosie House of Theater. Legende, hy was let's al kom kuier. Let's hear it for him. Het 5 maande Afrikaanse seisoen beding by die Pieter Toerien Theater in Monte Cassino. So by die studio is daar vir 5 maande lang Afrikaanse theater. Wow. Iemand hoef nie feest toe te gaan nie, dis in Johannesburg, dis by jou voordeur, en ek is gelukkig genoeg om deel van die feest te wees. So ek speel nog, ek het al laas week gespeel, ek speel nog vanavond tot sondag toe. Okay. Op saterdag, elke aand in die week is het 8:00, en saterdag is het 4:00 die middag, en sondag 3:00 middag. En daai 2 vertoonings is baie gewild, want is heerlik om die middag te gaan, en jy kan nog die aand gaan uitkeet, en vroeg gaan slaap. Dit is slim. 51 is. As jy 51 is. En dan nou, voor jou vastvra, wil jy nog iets, weet, oor droom, iets wat jy nog wil doen, een show wat jy nog wil doen, jy weet, voel jy daar is nog een groot ding wat kom? Weet jy, jy weet, party mense is adrenalien junkies. Hulle wil gaan bungee jump of soeke goed. Vir my om elke dag uit die bed uit op te staan, is genoeg van 'n adrenalien rush. So eintlik is my groot mission net om deur vandag te kom. Dan is ek verskriklik dankbaar. En in terme van werk moet ek vir jou sê, dit is my werk en ek het dit baie lief, maar dit is net my werk. Ek dink hoop of goed wat ek nog wil bereik, is meer op 'n persoonlike vlak van om te kom by die punt waar 'n mens nie so krities is nie, of om te kom by, is meer persoonlike groei, dink ek, as werksgoed kan ek toch nie beheer nie, so ek kan maar hoop totdat ek blauw is in my gezicht, dat ek nou 'n rol kry soos Maggie Smith in whatever, of jy weet, want dit is, ek sal nog baie graag kamera werk wil doen, maar dit, ek het geen beheer daar oor nie, dit is nou maar, dit is nou maar dit, maar oor my persoonlijke lewe en hoe ek ontwikkel as a mens, dit, daar het ek beheer. Jy is een vast vraag, jy kom van die Kaap of groot geword daar, is jy recht vir hom?
Nee. Kaapstad. Wat was hy, hoe, wat, die naam? Wat was Kaapstad se naam soos in die 1600s? Wat Kaap van die Goede Hoop. Hulle, wat hulle hom genoem met die Khoisan? Jy sal nie glo nie. Hoorie Kwaggu. Hoorie Kwaggu. Hoorie Kwaggu sê net weer. Nee, precies. Hoorie Kwaggu. Ek het gedog as die Kaap. Ja. Hoorie Kwaggu. Dan Jane Austen het iets, jy weet, Jane Austen het in 'n baie bekende film iets gesê van Kaapse wyn. Weet jy enigszins iets van dit? Dit is so interessant. Sense and Sensibility het sy gesê, a little Constantia healing powers on a disappointed heart. Regtig? Ja, toe maak die jou wynkie homself daarin. Die Kaapse Bobbejane, die ape wat nou, ek dink Bobbejane wat se groot is. Praat jy van my nou? Oor hoeveel jare gaan hulle extinct wees? Om nee? Om so vertrouw. Jy sal nie goed, tussen 10 en 20 jaar, so hulle gaan hulle weg. Nee, dit kan nie wees nie, dat is dan so baie. Baie sad. Hoekom gaan hulle uitsterf? My vasvra vir jou, Jornay, die Kaapse Bobbejaan, hoekom gaan hy oor 10 jaar uit? Want die mense skiet hulle. Ek dink so. Ja, ek weet. Dit word al hoe minder, by gevas. Jy is geskakel op die Groot Byte, Groot FM 90.5, weet geluister, Johan C. Venter mal oor jou. Ek het nog een laaste vraag, ons luister het nog gemis, die laaste segment saam met Marion Holm, en ek het hier nog een vraag. Is een vast vraag, ons altijd hou, ja. Voor ons oor Geen Hendrie. En hierdie vraag, is wat een van hierdie volgende bekende persoene, kom nie van Kaapstad af nie? J.M. Coetzee, die skrywer, Brenda Fassie, Natalie de Toy, of Mark Shuttleworth? Mark Shuttleworth? Allemaal van hulle. Ek het gedoog Brenda Fassie, ek het gedoog van Kaapstad af nie. Ek het nog Brenda as een goud engel. Baie dankie vir die keier. Ek was reg. Jy was reg. Jy kon enigeen antwoord. Ja, enigeen. Hulle allemaal. Maar baie dankie vir die keier. Sterkte vir julle. Met die vertoning. Sterkte vir julle wat elke oggend hier moet wees. Oeg, nee. Dis vir ons een plezier.